Gautengers kan die naweek uitsien na nog heelwat aardklop-vermaak met musiekvertonings, aktuele gesprekke en teaterproduksies. Een van die produksies is die toneelstuk Oom Bey, my pa, waarin die verhaal van die kerkleier Beyers Naudé vanuit sy dogter se perspektief vertel word. Vandag word die NG-predikant Beyers Naudé se rol in die apartheidstryd wyd erken, maar destyds is hy as 'n verraaier uitgekryd en was hy selfs jare lank in huisarrest. In 'n aangrypende tweemanstuk kry gehore 'n blik op die prys wat sy gesin hiervoor betaal het, vanuit die perspektief van sy enigste dogter Liesel. Jy kry al hierdie informatie, maar die essensie gaan oor die menslikheid, 'n kind en haar pa. En dis alles uit haar oogpunt, so dis ons allemaal se story op 'n manier. En ek dink dit is die raakpunte wat net so wonderlik is en werklik lekker is om na te kyk. Era vertolk Liesel as 'n kleindogtertjie, 'n tiener en 'n volwasse vrou, terwyl haar mede-akteur verskeie karakters se skoene moet volstaan. In die hede is ek Johannes, 'n persoon wat hom vind besig met navorsing oor Beyers Naudé by die monument in Westpark, maar mens spring ook terug in die geheue en dan kry ek kans om 'n bietjie lekker te speel met verskillende karakters soos Liesel hulle onthou. So ek kry die kans om vir Beyers 'n bietjie in my lyf te hê en ek kry 'n kans om die ma te speel en so alles half terugflitse van herinneringe van karakters wat baie uitdagend is want hulle was regte mense en mens wil nie 'n stereotype van hulle maak nie. Resensente sê dit skets 'n geheel prentjie van die aktivis en vang die persoonlike impak van groot politieke omwentelinge deeglik vas. Vir ons as Afrikaners veral is dit so 'n man om op so trots op te wees. Die hele land moet trots wees op hom, maar ek dink die Afrikaners soek baie na help en al het Liesel altyd gesê hy was eenvoudig en hy's net 'n mens en dis die punt. 'N gewone mens kan 'n verskil maak en ek dink dis die grootste ding wat Beyers vir ons leer is dat ek en jy kan ook 'n verskil maak deur net te doen wat reg is. Môre en Sondag word die produksie in Pretoria opgevoer en vanaf volgende week is dit ook by die Woordfees in Stellenbosch op die planke. Eugenie Griegen, Enies, Johannesburg.